Baie welkom by Wicus skoonmaaktips vir huis en haard. Ons het vandag 3 vinnige skoonmaaktips vir julle. Ek bid julle kan dalk gebruik en hou asseblief altyd jou kas netjies. Want jou vriende gaan kom kuier en hulle gaan sien hoe hang jou onderbroek uit. En as jy nou skakel vir R95 kan jy nie net hierdie tips by nie. Ek kan ook die nuwe rooi mop weer aangaan. Hou asseblief altyd jou hare skoon. Mense kom en gaan, "Hallo, hoe gaan dit nou?" En dan kom goeders op hulle hande en dit byt en dit jep later. Kyk, daar gaat en dan kom. Help, help, help. Dat geen industriële shampoo sal hiervoor help nie. Tip 3. Hou altyd jou bril skoon. Mense kyk in jou oë. Die siel, die oë is die sielvensters van die siel. Dit was Wicus skoonmaaktip vir hierdie jaar. Asseblief mense, like net hierdie video want ek kan nie meer nie. Ek kan